Ek het die 16de Julie 2023, 3 die oggend het ek 'n keiergas gehad daar by my. 'N Keiergas. Nou, ek wil vir julle iets leer vandag. Sit jy vandag op sak en as? Sit jy op sak en as wat dit partykeer voel vir jou, jy wil nie meer aangaan nie. En weet jy wat, dag en nag word jou gedagtes, jou denke gebombardeer met alles wat negatief is en hoe sleg jy is en weet jy wat, jy's 'n suurstofdief en jy het geen plek in hierdie wêreld nie. Jy's besig om jou tyd te mors en God het van jou vergeet en weet jy wat, kyk hoe armsalig is jy. En kyk hoe sleg, jy kan nie eers werk kry nie, jy kan nie eers voorsien en versorg nie. Dan wil ek, jy moet baie baie mooi luister wat ek vandag vir jou vertel. Ek is 10, 11 jaar in die bediening. En soos ek altyd vir mense sê, ek werk nie vir salaris en geld nie. Dit het nog nooit daar oor gegaan nie. Die geld wat in elk geval in die bediening inkom is God se geld. En van die een of twee mense wat my ondersteun, gaan dit in elk geval binne die bediening in vir data en vir kostes om hierdie bediening aan die gang te hou, maar ook outomaties om 'n weduwee en 'n persoon wat geestelik gestremd is aan die lewe te hou, hulle te help om hulle kostes te dek en te betaal waar hulle bly. Maar hier te kort, daar te lang, maak nie saak nie. Sondagoggend 3:00, toe stap Satan binne my kamer in en my vrou slaap, sy was bietjie, sy het nie lekker gevoel nie. Sy slaap 3:00 die oggend en nou Satan katasa my. En dis natuurlik, dis eintlik nogal, ou kan dit half verstaan as 'n mens sien dat die leerstelling wat uitgegaan het die laaste maand of 2-3 maande, kan jy verstaan hoekom hy my kon katasa, want jy weet ek krap in sy slaai, vir hom is ek 'n struikelblok en ek openbaar hom vir wie en wat hy is. En weet jy wat is hy baie baie lief om te doen? Hy is lief daarvoor om jou verlede te kom ophaal, verstaan jy, hy probeer jou verledes in jou gesig teruggooi en hy probeer jou menswees afbreek, jou karakter, sodat jy jou eie ek op die einde van die dag in opstand kom in rebellie, en dit is maar sy manier om jou ewige saligheid ook van die Here af te probeer wegsteel en jou te stop. Dit is so hy werk. Nou weet jy wat, was vir my nogal snaaks genoeg, nou lê ek daar in die bed en hy kom na my toe en hy sê vir my, jy weet, jou lewe is 'n absolute gemors. Hy sê vir my, weet jy wat, jy moet eintlik jou vrou wakker maak en jy moet haar om verskoning vra omdat jy haar hele lewe verwoes het, verpletter in 'n gemors laat ontaard het. Hy sê, kom ons kyk bietjie na jou lewe. Hy sê, jy weet wat, jou ouers is vroeg geskei, ja, goed en wel. En op die einde van die dag, want daar is soveel konflik in die families en met jou ouers en goeters en hoe jy vervloek is daar aan die een kieskant en die ander ene, maar dit het in 'n absolute gemors ontaard en op die einde van die dag het jy as 'n enkeling by jou pa opgeëindig en daar was soveel vervloekings en goed wat oor jou lewe uitgespoel is en jou lewe was eintlik 'n absolute groot gemors, jy was eintlik Gutter Valley, dis wie en wat jy is. Nou vertel hy my die goed, hy sê vir my, as dit nou nie genoeg was nie, het jy soveel vyandskap gesaai en beklei en met meisiekinders rondgeslaap en reg kom vat wat aan die ouers behoort, hulle nooit toestemming vra om saam met hulle dogters te kon seksueel verkeer en voor huwelik seks beoefen en so disrespek het jy opgetree. En dan praat ek nie eers van my eie menswees, van foute wat ek gemaak het, wat oef, ek het soveel foute gemaak, maar nou gooi al hierdie tipe goed in my gesig en hy wys vir my uit wat 'n absolute gemors ek is en suurstofdief ek is. En mense soos ek nie regtig plek het in hierdie samelewing nie. Maar hy sê, jy weet wat, wat jy aan 'n mens doen natuurlik, moet met jou ook gebeur. Jy het ook maar baie mense in jou lewe seer gemaak en verskriklik gedrink en rondgeslaap en beklei en weet wat, jy was nie 'n mooi mens nie. Hy sê outomaties het jy maar baie mense leed aangedoen wat ek nou nie regtig kan op die publiek, hier sekere goed wat ek ongelukkig nie vir julle kan vertel nie, omdat 'n mens, ja, daar's 'n doel en 'n rede daarvoor. Maar ja, om 'n lang storie kort te maak, gaat hy verder met my aan en hy sê vir my, jy weet, jy het in jou lewe, het jy soveel skade gemaak vir mense wat selfs besighede en trop besighede wat jy vir hulle gelieg het en hulle bedrieg het en soms
nie eerlik was nie en trokke omgegooi het en baie mense leed aangedoen. Nou klaai my aan, hy val my die hele tyd. Dis nou 3 uur in die oggend wat Satan my aanval met dit. Hy sê, as dit nou nie genoeg is nie, het jy hierdie vrou van jou ontmoet, een goeie vrou, en weet jy wat, nee, jy het haar forceer om voor huwelikse seks te pleeg, voor huwelik saam met jou te slaap, en weet jy wat, as dit nie genoeg was nie, het jy haar nog swanger ook gemaakt, nou val hy my aan, en hy sê vir my, weet jy wat, jy het saam met die mense sy ouders, jy het die ouders eers gevra om saam met hulle dogter te slaap, en weet jy wat, toe sy nou swanger word, het jy jouself nou al tot binnen in die familie ook ingeteel, en wat daar nie veel van een keuse gewees, dat hulle jou moet aanvaar nie, en soos jy gelos, en soos jy gelaat staan, en hulle het jou nou maar aanvaar, want jy weet wat nie, wat moet hulle anders te doen, want op die einde van die dag kan hulle, jou dochter het, jou vrou het haar bed opgemaak, en hulle kan het nie vir haar opmaak, jy verstaan jy, hulle kan nie die keuses vir haar maak nie, en hulle het jou nou maar aanvaar, en toe hulle nou maar besluit, julle twee moet nou maar trou, dis nou maar tot daarna toe, maar as dit nou nie genoeg was nie, het jy na so paar jaar in die huwelik, het jy nou rarig die meiskind deur jou dinges getrek, weet jy het so gesuip, jy het so gejaag en gelewe vir jouself geld geblaas, en jy het haar soos een vark behandel, jy het jou kinders, jy het hulle nie wat deur nie, nou gaat hy aan met my, 3 uur op een sondagoogend, die 16de juli, en hy vertel vir my, jy weet wat, en as dit nie genoeg was nie, het jou belofte wat jy teenoor God en teenoor jouself en teenoor haar gemaakt het, vir absolute nul op een contract gegaan, want hoeveel keer het jy jou vrou rondgeslaap, wat jy egbreek gepleeg het, en wat jy overspel, jy kon nie genoeg kry nie, jy was nie dankbaar nie, jy het so gedrink en gejaag, en as het my wil was, as ek een keuse gehad, sou ek jou al lank al kom uithaal, het met kar ongelukke, maar ja, jy weet, op die einde van die dag, het jy haar soveel keer seer gemaakt, en jy het haar misbruik, jy het haar deur jou dinges getrek, en as dit nie genoeg was nie, het jy op die einde van die dag, die swak keuses en besluit in jou besigheid, financieel was jy suinig, jy was hoogmoedig, het jy eie kop gevolg, het jy op die einde van die dag, het jy swak keuses en besluit financieel gemaakt, en mense vertrou, wat jy nie moes vertrou het nie, en sy het nie het inset geleer, sy kon nie, sy het, ek het nie na haar geluister nie, jy het nie na haar geluister nie, en op die vyfde dag het jy nie net jouself afgetrek, en jou leven opgevoeter, en gemor van gemaakt, jy het haar hele leven saam met jou in die gat ingetrek, en jy is deel van die probleem, jy is een gemors, jy is een slechte pa, en as dit nog nie genoeg is nie, sit jy vandag, op die 16de juli, lee jy in hierdie bed, en jou vrou moet vir jou sorg, jy is te sleg om te werk, weet jy wat, jy kan jou kinders niks bied nie, jy kan jou vrou niks bied nie, jy beteken absoluut niks, hier bly jy in een huis, in een garage, in een motorhuis, jy geen salaris in nie, jy het alles in jou leven verloor, en weet jy wat, jy kan hierdie vrou absoluut niks bied nie, hier lees hy, sy is siek, jy kan haar nie eers een medische fonds gee, jy kan nie vir haar sorg, jy kan niks vir haar doen nie, jy is een absolute nul op die contract, jy is een sierstofdief, jy weet, ek moet eerlijk waar vir julle sê, ek is sêkie hier tegen 4:30, 5:30, het ek opgestaan in die bed, en ek het hierdie setup so gesit en luister, en ek maak vir my koppie koffie, en ek gaan sit daar voor in my sitkamer, 4:30 op een sondagochtend, en ek lees een stukkie bybel, en ek drink die koppie koffie, en weet jy wat, ek raak lekker kalm en rustig, en weet jy wat, toe my vrou nou die ochend opstaan, toe sê ek vir haar, ek wil met jou praat, en sy sê vir my, nie is reg, ek kan met haar praat, en ek vertel vir haar hierdie situasie van Satan wat my kom aanval, en ons raak stil in ons bybelstudie, en dit is so wonderlik hoe die woord uit my gees, uit my hart het gekom, en weet jy wat, op die einde van die dag, ou Satan, wat hy nie verstaan nie, is dat Godse genade onbeskryflik groot is, en dat ek weer daar vir jou sê, dat as God jou vergewe het, vir jou swakheid en jou fout, as jou vrou jou vergewe het, haar familie jou vergewe het,
en vir my vergewe het, en my eie familie my vergewe het, en hoeveel ander mense my vergewe het vir die leed wat ek hulle aangedoen het, wie is Satan om dit te kom oproep? Wie dink hy is hy? En wie wat op die einde van die dag bid ons, en ons bid, ek bid in die kanale in, wat my vrou aan betref, it takes two to tango, en ek en my vrou, sy is die grootste waardevolle geskenk wat ek in my lewe het, die beste besluit wat ek in my lewe gemaak het, sy is vir my 'n skatkis op haar eie, en kom ek vertel jou gou iets, sy het haar eie keuses en besluite gemaak, en ek was 24, sy was 26, toe ons mekaar ontmoet het, en ons het 100% geweet waar ons met mekaar staan, en my seun, my oudste seun wat verwek is daai tyd, is uit liefde uit verwek, en ons al in elk geval getrou het, 1/2 jaar nog, of 9 maande voor, het ons al verloof geraak, ons sou in elk geval getrou het, in September, en al wat ons gedoen, ons het die trouwende so bietjie nader getrek, baie vinnig, ek kan vandag vir jou sê, sy is 'n eister van 'n vrou, en sy is een van die grootste steenpilare van hierdie bediening, en van my eie, my vrou is my sielsgenoot, sy is my eening gees, en sy maak my rug toe, soos niks en niemand dit hier buiten kan doen nie, en het ek vir jou sê, sy vat die ouwe saam, en sy word selfs deur familie, word sy bespot, en uitgetart, en sleg gesê, en verneder van haar geloof, en wie en wat sy is, maar die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, en ons het net te veel dinge saam gesien, wonderwerke, en tekens, en dit is absolute eer en 'n voorreg om met haar getroud te wees, maar wie wat, om 'n lang story kort te maak, ons bid, en ek sit voor die Here, en ek leer die saak voor die Here, en weet jy wat, dit is wie Satan is, jy sien, hy kan, as jy jou Bybel oopmaak, nergens in die Bybel sal jy iets sien wat hy geskaap het, nie niks behoort aan hom, hy is eintlik die absolute loser, verstaan jy, want hy het absoluut niks in niemand geskaap nie, en hy probeer iets wees, wat hy in sy lewe nooit kan wees nie, en wie was die ergste van alles, hier waar ek vandag met jou praat, is my naam in die boek van die lewe geskryf, en ja, ek offer baie op, ek bring die salaris in die huis, en kan my vrou toegooi met geskenke, en vakanties, en dag en nacht uit eet, en sakke vol kleer, en mooi karre, en al hy lekker wereldse goeders nie, weet jy wat, ek en sy het goud in ons harte, en ons maak vir ons 'n skatkis in die hemel by mekaar, hierdie wereld is jou om die voorsien, is dit tydelik, is nie vir ewig nie, verstaan jy, vir ons om te leef is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins, en as jy oprecht op bekeer gekom het, is jy in elk geval net 'n vreemdeling, net 'n, hoe kan ek sê, 'n keiergas in hierdie wereld, maar ek sê vir Satan in die gebed, nou bid ons saam, wat 2 of 3 in my naam vergader, daar sal die Here wees, en wat 2 of 3 oor saak saamstem, soos ons dit van die hemelse Vader ontvang, ek sê vir die Satan en sy hele bose koninkryk, ek glo nie daar is 'n groter verloder as hy, en sy bose macht, en die derde engel, die gevalle engel wat uit die hemel uitgewerp is, wat soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval het, wat hier tussen ons lewe in die wêreld gebruik met al sy lekkerne, om soveel mense saam met hulle in die verderf in te trek, maar ons God is nie 'n verloder nie, en hy het altyd 'n plan B, en op die einde van die dag, as jy die boek Openbaring lees, sal jy lees met die tweede dood, dis daar waar ons Vader in die hemel oorvat, en wat hy vir Satan met sy hele bose weermag in die hel inwerp, in die verderf in ware woord, so ja, my naam is in die boek van die lewe geskryf, die lam ken my naam, ek het 'n absolute eer en voorreg om met hom bevriend te wees, 'n verhouding te kan hê, met hom te kan praat, baie naby aan hom te kan lewe, en al het ek vandag in wêreldse oë, menslike oë, in satanse oë, in vleeslike oë, absoluut niks nie, al het ek absoluut niks om te wys nie, al ek vandag vir jy sê, sien jy die hemel daarbo, ek het vir my massiewe groot skatkis daar opgebou, en ek wil hê jy moet my naam skryf in jou gees, in jou hart, en die dag wanneer jy die tydelike met die ewigheid verhul, die dag wanneer ons voor God ons Vader staan, onthou my naam, onthou die saad wat ons in die grond sit, en onthou die opoffering wat gepaard gegaan het, want terwyl baie mense salarisse trek, en materiële dinge by mekaar maak, goud en silwer, en die roem van hierdie lewe geniet, is daar mense soos ons wat hierdie werk moet doen, want as allemaal sit jol en keier en party hou, wie gaan hierdie job doen? En ek wil vandag vir julle sê, die grootste verloder wat daar ooit sal wees, is Satan en sy bose koninkryk,
As jy vandag 'n meisiekind is, of 'n jong seun, 'n man of 'n vrou, of 'n geseënde jaar in jou lewe is, en hier waar jy vandag na my luister, hardloop die gedagtes van depressie en selfmoord deur jou gedagtes om jou lewe te beëindig, want jy's 'n loser, jy's 'n verloder, jy het foute gemaak, jy het miskien geld gesteel, jy het miskien iemand vermoor, jy het miskien 'n jong meisiekind of 'n babaatjie of 'n vrou verkrag, jy het miskien jou vrou telke male rondgeslaap en egbreek gepleeg, jy's 'n hoerjaar, jy's 'n dronkaard en jy's 'n dief. Verstaan jy, of jy is besig met afgodsdienste of allerhande valse gelowe, of jy is betrokke met abortie, of selfs dat jy mense gaan doodskiet in oorlog, wil ek vandag vir jou sê, daar is net een verloder, en dit is Satan en sy bose koninkryk. Al wat jy moet doen, is om na die hand van Jesus Christus te kan gryp, te weet dat hy die weg, die waarheid in die lewe is, dat sy hand uitgestrek is na jou toe. Jy moet net gryp na hom toe, en jy moet met 'n opregte hart, met mond en hart voor God se voete val, en jy moet hardop jou sondes kan bely, jou swakhede, jou foute voor hom bely, en as jy klaar is daar, moet jy bevryding kan ontvang, dat jy siel en gees en vlees gereinig word, 2 Korintiërs 7 vers 1, dat jy geestelik en vleeslik suiwer gereinig geheilig word, voor die oë, voor die troonkamer van God, suiwer, witter as sneeu gewas, dat jy loskom van enige geestelike kettings wat Satan om jou voete gedraai. Jy weet, baie van ons is baie, baie gemislei met die halwe waarheid verkondig in ons kerke, bedien in die kerke. Ons mense ken die bloedkleinvloek, ons verstaan nie, maar daai, ek wil vir julle sê, ek is 11 jaar in die bediening, 95-98% van al my werk, al die probleme van elke siel wat met my paai kruis, kom met die bloedlyne uit. Bloedlyne, vloeke, soos moord en hoerery, bloedskande, okkultes, afgodsdienste en valse gelowe. Ons mense word dit nie geleer nie. Ons mense so mislei met halwe waarheid bedien. En dis ook om voor jou self met stokke slaan en wil opgee in die lewe en vir Satan. Jy weet, as jy selfmoord pleeg, dan maak jy dat Satan 'n trofee op sy kas plaas. Dis wat jy doen. Daai gedagtes van moord om jouself dood te maak, daai depressie, daai verwerping, daai hele, hoe kan ek sê, daai hele ding wat in jou gedagtes ronddwaal van jy is nie goed genoeg nie, en jy sal nooit weer kan opstaan, jy is nie goed genoeg, jy sal nooit weer nie, jy is net te sleg, dat ek vir jou sê, ek het julle nou vertel, hoe was ek gebombardeer, die 16de Julie, die Sondag, 2023, nou, so Sondag of so terug, 3 die oggend, hoe kom Satan, dan wil hy al hy swakhede en foute van jou kom openbaar, en die lekkerste van lekker, hy het vir alles 'n antwoord, maar hy het die antwoord vir God se genade, en vir die kruisdood en oorwinning wat Jesus oor Satan en sy hele bose koninkryk, die oorwinning wat hy behaal het, oor Satan en sy hele bose koninkryk, oor die dood, en ek wil vandag vir jou motiveer, ek wil jou bemoedig, is nie maklik as dit so moeilik gaan in jou lewe, wat jy miskien sit op sak en as, het miskien 'n siekte, of jou man het jou verneek, of jou vrou het jou verneek, of jy sit in die tronk, of jy weet wat, jy het jou werk verloor, het jou besigheid verloor, het jou huwelik verloor, jou kinders verloor, dan sit jy op sak en as, en jy weet nie hoe om aan te gaan, en ek wil vandag vir jou sê, ek kan met jou praat, ek het 'n t-shirt in die kas, maar daar is net een manier om op te staan, en dit is om na die hand van God te gryp, terwyl jy daar in die gat sit en jouself jammer kry en jou toegooi met kole en klippe, gaan Satan jou uitlag, hy gaan jou absoluut kom om jou te verwoes en te vernietig, maar wat het jy op die einde van die dag te verloor, as jy in jouself sterf en vir die Here sê, Here, ek het vir 20 of vir 30 of vir 40 jaar in my lewe absoluut gemors van my lewe gemaak, maar as ek nog 10 of 20 jaar oor het, u weet hoe lyk die dag van môre, hoe lyk het oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, u weet tot wanneer Jesus Christus weer kom, as miskien het ek nog so 'n jaar, of 'n 5, of 'n 10 jaar voor my, of 'n 20 jaar, en ek wil het tot 100% voordeel van u en u koninkryk gebruik, ek wil 'n positiewe verskil maak hier buite, en ek wil 'n verskil maak, en ek wil die wat my leed aangedoen het, of wie ek leed aangedoen het, wil ek vergewe, onvoorwaardelik wil ek hulle vryspreek en vergewe, selfs 70x7, en terwyl ek besig is, wil ek hulle seën met die volle vrug van die Heilige Gees, en so verwag ek moet mense my ook kan vergewe,
vir my swakhede, my foute, vir my tekortkoming, want niemand is perfek. Die woord sê, daar is net een wat goed is. En dis die Vader wat in die hemel is. Geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, want hulle sal kinders van God genoem word. En ek wil vandag vir jou sê, dat op die einde van die dag is ek vry, vir wie ook al betrokke was, al die mense wat hier buitenkant rondloop, wat verantwoordelik is, dat ek op die einde van die dag my besigheid verloor het, die mense, ek is vry, dis hulle wat vas is aan ketangs, en as die mense, wit, bruin of swart, nie tot bekering kom nie, gaan die eindste sondes, dit wat hulle aan ander mens gedoen het, die leer, die diefstal, die korruptie, die bedreers en bedrog wat hulle is, gaan hulle in die hel intrek, en sal hulle erfgename van Satan en sy bose koninkryk wees en bly. En dit wil ons vandaan vir sê, daar is een wat verlos en vry kan kom, en sy naam is Jesus Christus, en miskien is ek het 'n moeilike pad gestap, deur mense wat jou, deur ongeregtigheid het ek alles in my lewe verloor, en het ek vandaan vir jou sê, ons het hard gewerk, nachte deur gewerk, in ander lande gewerk, 7 dae week gewerk om op te bou, en hard te werk om by mekaar te maak, en ander mense kom, en hulle eien hulle self die reg toe om te kom vat, wat nie aan hulle behoort nie, en ek vandag vir jou sê, is moeilik, dit was moeilik, maar jy moet die mense vryspreek en vergeef, want op die einde van die dag is dit nie hulle nie, dit is Satan wat deur hulle manifesteer, want so Satan jou geestelike aanval, so kan hy ook vleeslik deur mense aanval, en dit wat 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 jou leer, ons lewe wel in vleeslike menselike liggaam, maar ons beklein nie met aardse wapens, ons wapens is die wapen van lig, wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig. Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag in die lig. En dit is hoekom Jesus vir jou gelees, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Hoekom? Want die probleem is nie hulle nie, dis die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. En 'n boom word natuurlik aan sy vrugte geken. Verstaan jy, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, miskien ek is die ene wat op die einde van die dag, allemaal wat my leed aangedoen met my eie besigheid en bankrotskap en alles wat op my pad gekom het, moes ek daai type mense vergewe. Jy is miskien 'n vrou aan die ander kant, wat jou verkragter moet vergewe, of jy is 'n gesin, 'n familie, 'n pa of 'n ma, of, hoe kan ek sê, 'n kind wat sy pa of sy ma of sy kinders en moordenaars moet vergewe het, of die wat hulle leed aandoen wat, met noodlot en karongelukke, wat 'n dronk, 'n persoon wat onder die invloed is, miskien jou kind doodgery het, of selfs 'n taxibestuurder, of as ons kyk na die wreedheid van oorlog, wat mense mekaar doodskiet, wat skepperwerke van God mekaar uithaal, of hy nou wit, bruin of swart is, en terwyl hulle mekaar vermoor en keel afsny en doodskiet, sit Satan daar bo by die hek en hy lag julle allemaal uit, want Sondag is julle die eerste klomp wat in die tent sit, en ja, baas, nie baas in die kerk, en bietjie kerk speel, verstaan jy? Ek vandag vir julle sê, ons mense is so geestelik blind en doof, ons verstaan absoluut niks, dis eintlik hartseer om te sien, hoe mense mislei is, wit, bruin en swart, nie net in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld,